Jesus. Dis 'n groot woorde wat ons sing, nog voor u vir ons vra, sal ons antwoord, yes Lord, want ons is lief vir u. Ons wil so graag hê, dit moet waar wees, Here, dat ons met ons hele lewe ja antwoord, hulle harde ja op u stem. Dankie Jesus. Amen. Vriende, waar ons trek, is ons het gisteraand die Efesiërs 4 gawes behandel. As jy dit gemis het, probeer dit asseblief in die hande kry. Dit is soos 'n basiese boublok waarop die res bou. So dis 'n baie belangrike een as jy die gawes wil verstaan, is dit regtig 'n belangrike facet. Vanaand kyk ons na die praktykgawes en dan môre aand na 1 Korintiërs 12 die periodieke gawes of die manifestasies. So dit gaan ook 'n lekker interessante ene wees wat ons gaan behandel. Ek het agtergekom ons het 'n fout gemaak of ek het 'n fout gemaak. Op die uitdeelstuk van gisteraand was daar 'n webtuiste waar jy jouself sou kon gaan toets. En dit is die webtuiste wat ek nog uit sommer oorgeskryf het wat van Alan Herschel, maar toe ek hom gisteraand gaan toets, toe sien ek teksels man, hy het nou geskuif. Daai ene het toe geskuif na die outeur se naam toe. Maar nou moet in die verlede waar dit 'n gratis assessering was, vra hulle nou wel 'n bedrag geld om hulle bediening sommer te ondersteun en daar's regtig, ek sal hulle toe aanbeveel, is regtig goed. So as jy dit sou wou doen, by Alan Herschel is dit baie goed. Jy ondersteun ook 'n baie goeie bediening. Ek het intussen hierdie ene ook gekry, Design Discovery. Dit is ook 'n oulike toets. Hy sê ook vir jou, hy spoeg ook vir jou kombinasies, moontlike kombinasies uit. Want dis vir my belangrik dat jy nie net jou primêre ene ontdek nie, maar jou maar kombinasies en hy's ook redelik deeglik. Dis so 50 vrae wat hy vra, so dis 'n redelike deeglike assessering. Is ook gratis. Goed, so vanaand is daar ook weer 'n uitdeelstuk. Ons gaan hom weer aan die einde uitdeel. Daar's ook 'n moontlikheid van 'n assessering as jy dit sou wou doen. Ek het daai skakel wel getoets, hy werk. OK. Vir die van u wat dalk vanaand vir die eerste keer inskakel, kom ek gee jou net so baie kortliks 'n oriëntering. Daar's 4 plekke in die Nuwe Testament waar daar lering is oor gawes. Die bekendste plek is 1 Korintiërs 12. Die bekendste omdat dit die langste is, amper die hele hoofstuk gaan oor die gawes. Die tweede plek is 1 Petrus 4. Die derde plek Romeine 12, die vierde plek Efesiërs 4. Hierdie is die 4 hoofperikope waar daar lering is oor die gawes. Dan is daar ander plekke wat so in die verbygaan verwys na die gawes. Romeine 11:29 is 'n voorbeeld. 'N ander voorbeeld, 1 Timoteus 4 vers 14. Nou in die maar dit is kleiner, dis soos 'n kantopmerking wat gemaak word. In die verlede. En met in die verlede bedoel ek soos in die tyd van die kerk waarin ek groot geword het en jy groot geword het en met die kerk bedoel ek die NG Kerk, maar ook die Breer Kerk, was die gebruik om al hierdie gawes saam te groepeer, saam onder 'n sambreel term na dit te verwys as die gawes of die gawes van die Gees en so aan. En dit het sy doel gedien. Ons moet dit sê ook net, daar was wonderlike werk wat so gedoen is. Dit het, ek dink, baie vir lidmate gedoen om hulle gawes te ontdek en om te hoor dat die Here, dat die Heilige Gees hulle bekragtig en bemagtig om 'n sekere taak en 'n roeping in hierdie wêreld te doen. So dis wonderlik. Wat ons tipies in die kerk gedoen het vroeër jare, daar was al hierdie gawes is saamgebondel in 'n inventaris van gemaak en dan as jy geassesseer en dan spoeg die lys net vir jou uit, okay, jy het die gawe argumentumtalwe om te dien. Maar die probleem is niemand toets ooit uit die gawe van genesing nie. Want na regte kan jy nie daai gawe, jy kan nie sê ek het dit nie. 1 Korintiërs 12 praat van fanerosis, manifestering van daai gawe. So ons is nooit die besitter daarvan nie.
En daar is verskeie inherente probleme in die tekst wat ooglopend teen mekaar praat. Party van die tekste sê, beijver jou vir hierdie gawe. Die ander ene sê, die Heilige Gees gee dit vir wie hy wil, wanneer hy waar hy wil. So, en toe kom mense achter ons, moet ons self fijner verwoord oor die gawe. Dit is belangrik, want dit lyk vir ons as ons regtig diep met die tekst werk, asof hier verskillende kategorieë van gawes is. En dis amper asof ons appels en pere nou met mekaar probeer vergelyk. En die waarheid is, as jy appels het, en jy het pere, en jy het piesangs, en jy gooi dit allemaal saam in een bak, het jy nie een mandjie piesangs nie. Dan het jy een vrugtebak. So dit is beter om het uit mekaar uit te haal. En toe het Christene gegaan en gesê, kom ons dink fijner oor dit. 1 Korintiërs 12 is een belangrike hoofstuk. Die openingsverse van 1 Korintiërs 12 moet ons gebruik as een basistekst. Die rest van die gedeelte, 7 vers 11, praat oor spesifieke manifesteringsgaves of die periodieke gaves wat ons morgen aan gaan doen, maar 4 tot 6 is soal vir breë oriëntering oor al die gaves. En dan ook die laaste gedeelte, net voor hoofstuk 13 begin, bondel Paulus weer al die gaves by mekaar, en hy sê, ongeag van watter kategorie gave jy nou het, het is net belangrik dat jy die liefde sal hê. In Korintiërs 13. Goed, maar die aanvanklike openingsverse is hier die breë oriëntering, en dit word met ander woorde ons basistekst, waaruit ons moet begin, as ons enig iets anders wil sê, oor die gaves daarna. So dan kom ons achter, is beter om hier die ander kategorieë gaves, elkeen op sy eie te hanteer. Nou, gisteraand het ons Efesiërs 4 hanteer, kom ek sê eers so, vanavond en gisteraand sinne staan bekend as genadegaves. Morgenaand sinne kan jy as of genadegaves, of as gaves van die gees bestempel. So, maar omdat dit spesifiek is met die Heilige Gees, afkomstig is van die Heilige Gees, sê die tekst vir ons, dit is pneumatikos. Die ander twee is charismata, so hulle werk anders. So, ons het gisteraand gepraat oor die persona gaves, ek gaan nie nou precies weer ingaan op dit, hoekom ons dit noem nie, vanavond sal ons sê, hoekom noem ons die praktyk gaves, morgen aan praat ons oor die periodieke gaves. So kom ons lees vanavond net gauw eers weer die basistekst. Dis die plek waar ons moet wegspring. Daar is een verskeidenheid van genadegaves, maar dis dieselfde gees wat het gee. Daar is een verskeidenheid van bedieninge, maar dis dieselfde Here wat die opdrag gee. Daar is een verskeidenheid van kragtige werkinge, maar dis dieselfde God wat alles in almal tot stand bring. En ons het gesê gister, die eerste ding wat jou opval is dieselfde. Paulus beklemtoon dit, dat dit dieselfde God is wat hierdie goed gee, want hy wil nie hê die gawes moet die gemeente verskeur in verskillende rigtings. Maar in dieselfde asem is hierdie paradoksale waarheid waar, daar is verskeidenheid. Dit is die pracht daarvan, dit is wat die paradox is, dit is goed wat oënskynlik teenstrijdig met mekaar is, wat gelyktydig waar is. Dit is dieselfde God, maar die verskeidenheid wat hy gee, so divers en uiteenlopend. En dan sien ons gebruik, Paulus ook, verskillende benaminge vir hierdie kategorieë, verskillende kategorieë gawes. Hy noem die ene genadegawes, hy noem die ander ene bedieninge, en hy noem die ander ene kragtige werkinge. So die Grieks wat hy daar gebruik is, genadegawes noem hy charismata, bedieninge is diakonia, en kragtige werkinge is energema. Maar die, miskien die groot aha oomblik vir ons allemaal, is die feit dat dat hierdie drie enige God van ons, elke lid van hierdie drie enige God, is verantwoordelik vir 'n eie kategorie gawe. Die charismata, 1 Korintiërs 12, kom van die gees. Efesiërs 4 se stel gawes kom van God die Seun. En die Romeine 12
stelgawes kom van God die Vader. So gisteraand het ons gekyk na wat Jesus vir jou gegee het. Hoe hy jou mens bedraad het. En vanavond gaan ons kyk, wat is God die Vader, ons liefdevolle Vader, sy geskenke aan jou. En ek wil hê, jy moet begin dink aan een kombinatie slot. Sien jy die verskillende klawers op hierdie kombinatie slot? Jy weet mos hoe werk hierdie kluise. Jy draai hom so toe, en dan draai hom weer so toe, en dan draai hom weer so toe. En totdat die klawers perfect in mekaar pas. Maar daar is eindeloose moontlikhede van kombinaties. En dis wat ons mee bezig is. Ons het begin by die Heilige Gees as gawe, sondagaand. En dis as ware hierdie kombinatie slot se aksis waarom alles draai. Mag die Heere ons beskerm as ons vergeet dat die Gees die primêre gawe is. Handelinge 2. Die Gees is die gawe. En dan is daar rimpeleffekte. Die eerste stel klawer van hierdie kombinatie slot is Efesiërs 4. En dan kom die volgende klawer van hierdie kombinatie slot van Romeine 12. En dan kom daar môre aand die volgende klawer van 1 Korintiërs 12 en soos wat ons aangaan is hier eindeloose moontlikhede van kombinaties wat vir jou uniek maak. Uniek, uniek, uniek. So, vanavond gaan ons as groep praat oor hierdie tweede stel gawes. Hierdie genadegawes wat ons noem die praktijkgawes. En dit verskil van die ander twee kategorieë in die sin, dat hy verskil van Efesiërs 4 en van 1 Korintiërs 12, in die sin, onthou jy Efesiërs 4, joh, en dit is ook mind-blowing geweest. In Efesiërs is die vyf gawes nie werkwoorde nie, maar naamwoorde. Dit is nie goeders wat jy doen nie, maar goed, iemand wie jy is. Dit is nie die gawe van profesie nie, dit is die profeet. Dit is nie die gawe om onderrig te gee nie, dit is die onderwijser. So in hierdie stelgawes word dit nou werkwoorde. En dis hoekom Efesiërs 4 sin regtig baie belangrik is. As jy daai boodskap in die hande kan kry, sal dit regtig goed wees. Want dit vorm, Efesiërs 4 vorm deel van jou persona, wie jy is. Romeine 12, wat jy doen. Dis die werkwoorde. So, maar hy verskil ook weer van 1 Korintiërs 12 sinne, in die sin dat dit nie een manifestatie is nie. 1 Korintiërs 12 is van een roos, is een manifestatie van die Gees. Daar sê ons, is dit soos een pyp waardeur die Heilige, ons is soos een pyp waardeur die Heilige Gees vloei. Ons besit nie daar die gawes nie. Ons is net bevoorreg genoeg dat dit deur ons vloei vir daai oomblik. Maar in Romeine 12 en in Efesiërs 12 word ons die reservoir waarin die gawe gestort word. Ons word die ontvanger, ons word die besitter. So hierdie stel gawes, hierdie kategorie, kan jy makkeliker uitken ook van die ander dan, op daai manier. So, ons nou hierdie tekst gelees het, kom ons gaan oor en ons lees dan nou Romeine 12. Romeine 12 lei, ons het genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. Stop net die bus, net weer daar. Onthou jy gisteraand, en onthou jy nou in ons basis tekst. Ons basis tekst het gesê, elke lid van die drie eenheid het vir ons een stelgawes gegee. Gisteraand was ons verstom om te sien, dis Jesus wat Efesiërs 4 sy gawes gegee het. Hierdie ene, want ons dink net altyd gawes is afkomstig van die Heilige Gees. Maar hierdie ene sien ons, dis God die Vader, wat hierdie stel gawes vir jou gee. God die Vader. En dan gaan die tekst voort, as dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons belei. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat het sonder bybedoelings wees.
Als ons leiding gee, dan met toewijding. Als ons ander help, dan met blijmoedigheid. So die gawes, as jy hom gaan soek in die tekst, is profesie, dien, onderrig, bemoedig, gee, leiding en help. En as jy een ou vertaling op je skoot het, dan gaan daar staan, dan gaan daar staan barmhartig, om barmhartigheid. Want die woord wat al gebruikt wordt is een vreemde ene. Het is een gevoel wat jy krijgt wanneer jy met mensen in nood te maken krijgt en wat dan oorgaan in dade in. So, in die nieuwe vertaling wordt het vertaal met help, in die oude vertaling met barmhartigheid, en so ons gaan daarna verwijs als empathie. Want empathie is anders dan sympathie. Je voelt net jammer voor die oud. Maar empathie noop jou om verder te gaan. So, die een ding wat ons eerste raak sien, is hoekom noem ons dit die praktijkgawes? Romeine 12 begin in vers 4 en sê, ons het baie lede in een lichaam, en die lede het nie allemaal diezelfde functie of praxis nie. Dis wat hierdie tekst sê. So, hierdie verskillende gawes het nie diezelfde functie nie, en die woord wat daar gebruik word is praxis, die woord praktijk word daar vanaf afgeleid. So dit sê vir jou, hierdie gawes is vir die praktijk bedoel. Dit is vir elke dag sy gebruik. En dis hoekom ons die ander beeld wat ons gebruik het, om hierdie stel gawes te onderskei van ander gawes, is van die volgende. Ons het gisteraand gesê, die Efesiërs gawe is nie titels nie, dis nie een titel van apostel of een titel van een profeet nie, dis bedieninge, sê 1 Korintiërs 12, dis voorskote wat Jesus vir ons gee, hoe ons dien in hierdie wereld. Dis jasse wat ons aantrek. En nou, as ons, sê nou maar, drie beroepen sou vat, met drie verskillende jasse, een horlosiemaker, en een tandarts, en een skrynwerker, dan is die Efesiërs gawe verwoord ietsie van die persona, elkeene van die verskillende, dit word die mens wie jy is, maar die genadegawes van Romeine word die gereedskap wat jy vir elke dag gebruik. Die hamer, die tang en die boer. En ons het gesê, ons hoop, dit werk verskillend in die skrynwerkers hande as in die tandarts hande, as in die horlosiemakers hande. Nee. So gevolglik, as jy as een ou, kom ons sê, as twee verskillende persone vanaand, dieselfde argumentsontalwe sou toets, al twee van julle het die gawe van diens. Maar by die gisteraand het een van julle getoets, een herder en die ander ene een profeet, dan sit 'n ander kombinasie en in praktijk kristalliseer hy dan uit, want dit is 'n ander praksis, 'n ander funksie. Goed, so dit is Romeine 12 wat ons nou gelees het. Kom ons lees Efesiërs 4, 1 Petrus 4. 1 Petrus sê, as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen, namate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As het is om in die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. En so moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. So, eerste ding wat ons opval is die woord ontvang het. So ons weet hier, ons werk met diezelfde categorie gawes. Ons is die ontvanger, ons is die besitter van hierdie gawe. Dit manifesteer nie net nie. Die tweede ding wat ons opval is, hy noem net twee van hierdie gawes. Preek en dien. En dis interessant, as mense die kommentare gaan lees hieroor, is daar verskeie geleerdes wat sê, dis omdat Petrus eintlik 'n opsomming gee van die ander stelgawes. Dis asof Petrus 'n denkbeeldige mens so in die helfte sny, en hy sê, daar is genadegawes van spraak, en daar is genadegawes van dien, of van om te doen.
En die twee is een baie goeie opsomming van die genadegaves van Romeine. Want jy kan daai sewe wat genoem is, precies verdeel tussen hierdie gaves van spraak en gaves van om te doen. Profesie, onderrig, bemoedig, leiding gee, dit val onder genadegaves van spraak. Diens, gee en empathie val onder dien. So, die gaves stem grootliks tot met mekaar ooreen. Die ander waarde van om 1 Petrus hier by te hark, is, ons lees die doel. Wat is die doel van hierdie praktijkgaves? Want Romeine het nie dit vermeld nie. Maar 1 Petrus vermeld het wel. 1 Petrus sê, sodat God in alles verheerlik kan word. Die doel van hierdie instrumente, hierdie gereedskap, wat die Here vir jou gegee het, is dat hy verheerlik kan word. En net eers een woord oor die instrumente en dan oor verheerlik. Net soos in die Efesiërs gawes, gaan jy definitief een primêre praktijkgawe hê. Maar baie waarskynlik meer as ene. Baie waarskynlik een kombinatie of dat jy kan sê dis een primêre ene en een sekundêre ene wat baie sterk figureer en ek sal nie verbaas wees as al selfs 3 of 4 by jou kan voorkom nie. Want dit lyk vir ons asof as ons hierdie goeders toets aan praktyk, dan lyk dit vir ons asof Efesiërs gawe, amper sê die metafoor van kolligte gebruik. Efesiërs se gawe is soos 'n sterk kollig en hy presenteer baie helder in jou lewe. Dis maklik om hom te sien. Dis maklik om te weet hierdie persoon is 'n herder of 'n apostel. Dit hy presenteer baie skerp en daar's duidelik 'n primêre ene en 'n sekondêre ene. En dis asof hierdie Romeine gawes 'n bietjie dowwer is in intensiteit, maar daar's meer van hulle. So gevolglik het jy meer gereedskap om vanuit te kies ook. So dis nie vreemd dat jy meer as een van hierdie gawes op sal toets en sê, ek het hom in my arsenaal om vanuit mee te werk nie. Maar kom ons kom terug na hierdie kerktaal, hierdie typiese ding om kerktaal te gebruik, wat ons nie heeltemal seker is wat dit beteken nie. Die doel is van hierdie gawes, dat het God verheerlik. So wat beteken dit? Hy gee vir jou tools wat jou maak en hy wil hê dit moet hom verheerlik. Iemand het dit vir my gestel op 'n manier wat het my gehelp het en ek deel het met jou. Wie jy is, is God se geskenk aan jou. Wat jy daarmee maak, is jou geskenk aan hom. So, rol hom 'n paar keer oor in jou mond. Maar die manier hoe jy bedraad is, die manier hoe jy aan mekaar gesit is, jou kombinasie van daardie slot, is God se unieke geskenk vir jou, omdat hy vir jou verskriklik lief is. En wat jy doen met dit, is jou geskenk weer aan hom. Ek dink jy is meer geliefd as wat jy besef. Ons het nou 1 Petrus gelees. Kom ons lees 1 Timoteus. Moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos nie. Dis aan jou gegee deur die profesieë toe die raad van ouderlinge jou die hande opgelê het. Lê jou op hierdie dinge toe. Leef daarin sodat almal jou vordering kan sien. So die eerste ding wat ons opval, hierdie genadegawe wat jy het, jy is die besitter daarvan. Die ding wat ons tog opval is, dis aan jou gegee deur die profesieë toe die raad van ouderlinge jou die hande opgelê het. So as jy nou nog, as jy dalk nou nie hier ingeskakel het vanaand vir die eerste keer, is dit belangrik om te sê, een van die vrae waarmee ons onsself besig hou, is
gawes ook beskore vir ongelowiges. Want het lyk vir ons so baie keer of gawes eerder die vorm aanneem van 'n talent. Vat bijvoorbeeld om onderrig te gee, die gawe van onderwyser. Ons net sekere mense al is hulle ongelowig, is hulle gebore onderwysers. Maar dan so ander gawes wat jy vir jou lyk, wat vir jou lyk net maar hoe is het moontlik dat iemand die gawe van genesing kan hê as hy nie 'n Christen is? So as ons fyner onsself probeer verwoord oor hierdie goeders, dan gaan ons sê 1 Korintiërs 12 se gawes is net beskore vir Christene wat vervul is deur God se Gees en wat oop is vir sy werking. Ons het baie duidelik gesien in gisteraand se teks in Efesiërs dat Jesus die gawes uitgedeel het aan die mensdom. Met ander woorde, aan elke liewe kind wat gebore word, wat geskape is in God se beeld, is daar Efesiërs 4 gawes latent in. En ons kan het baie keer eien in hulle lewe, as het 'n baanbreker is, iemand wat net grense versit en risiko's neem, want sien ons hierdie persoon die latente gawe van apostelskap. En so ons kan het sien selfs in ongelowiges se lewens, maar ons kan het meer sien en mooier sien, het verheerlik God beter as die persoon ook tot bekering kom. Die vraag is Romeine 12 se gawes. Is dit ingebore of word het later ontvang? So, om eerstens te sê, jy mag van my verskil ook met dit, want die teks gee nie hier vir ons het baie duidelike aanduiding nie. Die teks kan na alle kante toe geïnterpreteer word. As ons na die ou vertaling toe gaan, dan sien ons, verwaarloos nie die genadegawe wat in jou is, so ons is besitter daarvan, maar die vraag is nog steeds, wanneer word ons die besitter daarvan? Eers wanneer iemand vir ons bid, en het en ons ontvang dit dan, of wat, die Griekse woordeboek, Strongs, so die van die wat die taal ken, weet, dis 'n baie gesiene woordeboek. Strongs sê, die werkwoord gegee, is die domie, en dit kan ook vertaal word met, om na vore te bring, te wys of te roep. So jy sou 1 Timoteus 4 ook sou kon vertaal, as Timoteus, verwaarloos nie die genadegawe wat in jou is nie, wat in jou na vore geroep is, met die handoplegging van die ouderlinge. So kom ek sê, jy kan met my verskil, jy kan dalk sê, ek dink, mense ontvang dit eers, wanneer daar vir hulle gebid word. Persoonlik voel dit vir my, omdat die teks my nie voorskryf hier nie, laat ek my lei deur praktyk en ook hier in praktyk voel het vir my, ek sien in ongelowiges se lewens die latente gawes teenwoordig, wat ons hier so nou gaan behandel. En ek weet, in my eie lewe was daar mense wat dit gedoen het, so mentorsrol in my lewe, wat goed in my lewe raak gesien het, my dit gesê het, en het as ware in my uit na vore gebring het. En ek dink vir ons, as jy ouer is, is dit 'n super groot voorreg, om dit ook met jou kinders te doen, om iets te sien in jou kind se lewe, en vir jou kind te sê, ek sien hierdie in jou lewe, het ongelooflike mooie manier om met mense te werk, of om mense wat seer het raak te sien. Jesus wil jou gebruik op so 'n manier. My kind het net 'n natuurlike leierskaps ingesteldheid. Jesus wil jou gebruik op so 'n manier. Misschien ons sien het, jy wil net altyd help, is regtig, dis 'n pragtige eienskap van jou. En so roep jy dit vorentoe, dit wat God in ons ingeplant het. Kom ons gaan vlugtig oor hierdie 7 praktykgawes. Die gawe van profesie, soos ons gister gesê het, is nie wie rook brand en dit is nie waarsery nie, dis nie kristalballe nie, dis die kanaries in die myn. Dis die mense wat 'n wit en swart
ingesteldheid op die lewe. Daar is nie grys areas vir hulle nie. Hulle het 'n interne kompas. En hulle weet wat die situasie vereis om eties reg op te tree. En dit is die mense wat dis mense wat voel hulle moet ook verbaliseer as hulle sien iets is verkeerd. So kom ons gaan oor na diens. Diens, mense wat hierdie kenmerk het, genadegawe het, is ingestel op praktiese behoeftes. As 'n praktiese probleem wat nou die lig sien en hulle spring dit in en hulle help. Hulle sien dikwels vanself die behoefte of die nood raak. Hulle word nie gevra nie, daar word nie 'n afkondiging gemaak en gesê ons het hierdie probleem nie. Hulle baie keer sien hulle dit net sommer self raak. Hulle is nie bang om hande arbeid te doen nie en hulle dink ook nie sulke goed is benede hulle nie. Van die ander mense kan baie keer dink, weet om stoele reg te pak, dis nou benede my, maar hierdie mense het nie daai hulle het nie daai eer om hulle nie. Hulle help met wat hulle ook al kan. Dis mense wat soepel is in terme van met soepel bedoel ons soepel in hulle gees. 'N Krisis ontstaan hierso en hulle spring in en hulle help. Ek probeer dink aan praktiese voorbeelde hoe dit uitkristalliseer in 'n gemeente opset, in 'n geloofsgemeenskap. Ek dink tog ek wil dit deel in oor die profesie. Ek was voorheen in 'n gemeente gewees, een van die gemeentes waar ek was. Was daar 'n amper gewaarwording in die breër kerkraad span, 'n profetiese gewaarwording dat ons moet beter bestuurders wees van hierdie huisgesin van God. Beter bestuurders van die finansies, beter bestuurders van die kantoor en van admin en van, daar was nie verlofregisters nie en daar was nie behoorlike finansiële protokolle nie en ons het, daar was 'n profetiese gewaarwording dat ons kan beter doen, ons is veronderstel om voorbeelde te wees. En dis opgeskerp en dit tot 'n drastiese verbetering gekom in die manier waarop die gemeente die goed gedoen het. En toe mettertyd, en jy weet mos nou, as 'n skip draai, of jy wil 'n skip stuur, dan moet jy mos nou amper oorkompenseer om hom te laat draai, né? So, daar's geoorkompenseer aan die kant van protokolle en beleide en red tape, omdat dit glad nie dit was nie, en gevolge kom ons toe op 'n stadium in 'n situasie waar lidmate sal, die Here sal iemand oprig en sê, ja, ek sien hierdie nood, ek wil graag dit doen, ek wil graag hierdie bediening begin, ek sien die behoefte vir een bediening vir maas met kinders wat spesiale behoeftes het, en ons wil dit en dit en dit doen, en dan, en dis altyd 'n teken van die werking van die Heilige Gees, nou, hoe mense net probleme raak sien en wil inspring en help, want dan dit nie die proses gevolg nie. Dis nie eers goedgekeur deur die kerkraad nie. Daar's nie eers gepraat met die finanskomitee nie. En nou omdat ons nou gestel is op protokol en beleide en prosesse, word dit nou gekap. Hierdie spontane tekens van lewe en werking van die Gees. Totdat die einste kerkraad wat 'n paar jaar van tevore gesê het, we need to up our game, weer so 'n profetiese gewaarwording gehad het en gesê het, ons is besig om van hierdie organiese gemeente, 'n lewende organisme, ons is besig om hom te smoor met red tape. En dis 'n pragtige voorbeeld vir my gewees van hoe die gawe van profesie gehelp het om die skip te stuur en weer te korrigeer. Diens, ek en my kollegas praat na die, ja, so paar weke terug, oor hoe prachtig die gawes is, regtig, oor hoe prachtig die gawes is, en hoe mense, wat hulle gawes ontdek, so wat 'n verskil dit maak. Rudolf vertel vir ons toe op daai stadium,
dat Willem vir hom sê, hy weet nie wat om 'n keer nie, maar hy wil net dien. Nou Willem, dit was lankdrag, maar Willem is die ou wat daar agter die klankbord sit. Daar sit hy toevallig, nou het ons om hier ingedien, en nou kan hy nie uitkom. Maar dis mense wat, die kerk is gebou op mense wat hierdie gawe het. Mense wat met die bazaar sê, oor die sal, hey, ek kan hiermee help, ek kan hierdie ding, dis nie benede my nie, ek kan dit doen, ek sal help. En op die ouene, dit maak 'n reuse verskil in 'n gemeente opset. Onderrig is mense wat ingestel is op verstandelike behoeftes van die liggaam. Ek probeer dink aan hoe dit prakties al uitgekristalliseer het en getuienis wat ek daarin kan onthou is, daar ontstaan 'n krisis in een van die gemeentes waar ek was, rarig een krisis met die kinderbediening, met iemand wat dood is en een ander deel van die span wat weggetrek het, en ons sit met een massieve leemte met ons kinderbediening. En ons besluit om vir een ma te vra, een ma met kindertjies, kan sy ons asseblief help, want ons moet die kinderbediening, die kleuterbediening, is 'n groeipunt in ons gemeente, ons moet nodig om hierdie bediening, mag ons nie laat val nie, kan sy nie net ons help asseblief daarmee nie. Maar ons voel so skuldig om haar te vra, want dis 'n baie intensiewe type bediening, dis intensief, dis tydsintensief, dis nie 'n grap nie. So ons voel eintlik so super skuldig om haar te vra. En na ruk gaan ek na haar toe weer en ek vra baie versigtig, want ek is so bang, sy wil bedank. Ek vra hoe gaan het, sy sê, ja, sy love it. Ek sê, hoe, ek is so verlig, ek sê, hoe is dit, hoekom sê jy so, wat het gebeur? Sy sê, sy het, toe sy geswat het, het sy een docentpos gehad by die universiteit. En toe trou sy en sy trek agter haar man sy werk aan en toe kry hulle kinders en, maar dit was vir haar een verskriklike passie gewees om hierdie docent te wees in haar vakgebied. En toe ons vir haar vra om by die kinderkerk te help, het sy glad nie die twee by mekaar gesit nie. Sy het net gedink, dit is belangrik, want haar kinders is daar, en sy wil graag hê, haar kinders moet goeie kategese onderrig kry. En sy het toe ingestem. Sy sê, toe sy instap daar, so dat asof daai vlammetjie wat in haar was, toe sy 'n docent was, weer aangesteek is. Dat sy kan 'n curriculum uitwerk, en sy kan seker maak, en sy kan voor 'n klas staan, en het tot die beste van haar vermoë verduidelik. Sy sê, het voel vir my of ek weer lewe. Het is verstommend gewees, hoe hierdie ma, wat ons gedink het, ons hierdie groot las neergooi, hoe sy nuwe lewenssin ontdek het. Bemoediging is die ander gawe wat die Here gee, is baie keer, dink ek, my vrou is 'n baie goeie voorbeeld daarvan, teenoor ander mense, nie soseer teenoor my nie, maar dit was een op die ingewing van die oomblik grappie wat ek gaan berou, maar nee, sy het 'n verskriklike mooie manier om mense, dit is typiese mense, wat vermoe het om mense wat af is, of wat onseker voel, raak te sien, en waarheid in hulle in te spreek. So sy het 'n vermoe om mense wat niet is by in 'n hospitaal, wat onseker is, jong nuwe terapeute, of wat ook al in te kom, vir hulle te bemoedig, en die verstommende ding is, dan kom hulle later weer terug na haar toe, en vra vir raad, want hulle voel, hulle kan met haar identifiseer. Mense wat gee, hierdie ene is ook interessant, die tekst sê vir ons, daar is mense met die gawe van om te gee, en dit verwys na geld, en is dikwels, in praktyk sien ons mense wat goeie rentmeesters is, goeie sakeman hulle self is. So dit is dikwels mense wat vermoond is,
Wat verstommend vir my is, dis dikwels mense wat ook nie gevra word om vir iets spesifieks te gee nie. Hulle sien self 'n behoefte raak. En in my eie lewe het sulke mense al my lewe op 'n hele ander koers gesit. In die gemeentes waar ek gedien het, het ek al gesien hoe mense projekte skielik vat en net totaal elevate met dit wat hulle kan gee, dat daar skielik geboue staan, omdat hulle dalk bereid was om die eerste 50.000 neer te sit, en hulle vriende het gevolg. Dis asof, jy weet soos, dit is asof daar spesiale salving lê op hulle gee ook. Soos wat daar spesiale salving lê op die woorde van die bemoediger, en dat die woorde van die bemoediger verder gaan as iemand anders se woorde. Is dit asof dit wat hierdie mense gee, het 'n salwing op het. En die Here gebruik dit kragtadig. Die voorbeeld wat gebruik word, is die soos die seentjie wat die broodjies en die visse gebring het. Het gaan nie noodwendig oor 50.000 wat gegee moet word nie. Maar het gaan oor die vermoë om raak te sien, en nie te dink aan my eie behoeftes nou nie, maar in die koninkryk. Om in die koninkryk te kan belê. O, julle naas ons hope van hierdie sendelinge, wat kan getuig dat daar sulke mense agter hulle is. Dis hulle wat maak dat die koninkryk vergroot en versprei. Dan is daar die gawe van om leiding te gee. En dis 'n verstommende mooi een. In Romeine 12 vers 8 is die woord wat daar gebruik word proistemi. En dit is 'n Griekse woord wat beteken om voorlopers te wees of om leiers te wees. Ek het nou verwys na in die laaste verse van 1 Korintiërs 12, wanneer alles so by mekaar gegooi word, al die verskillende kategorieë van gawes, en gesê word, maak jy saak wat jy het nie, solank jy liefde het, en gaan hy oor in 1 Korintiërs 13. Nou in daai laaste verse van Korintiërs 12, word die woord kibernesis gebruik, wat vir my nog mooier is, dit is 'n woord wat gebruik word en wat sin speel op die stuur van 'n skip, soos iemand wat 'n stuurman is en wat moet assesseer, waarheen gaan ons? En so die mense wat hieroor nadink skryf, dit duidelik het dit te maak met leierskapsvaardighede. En ons sien dit in praktyk, dat daar sekere mense is wat net begaafde leiers is. Hulle kry reg dat ander mense hulle volg. Hulle kry reg om 'n golf te maak, om dat mense, dat ander mense agter hulle inklim. Dit kan ook dui op bestuurders rol, soos meer administratiewe vaardighede. Ek wil amper sê take your pick daarso. Dit kan enige een van die twee wys, en die praktyk wys vir ons dis al twee. Empatie, die Griekse woord wat in die teks gebruik word, is elios, is 'n emosie wat opgewek word as jy met iemand in nood aanraking kom. So in ons nuwe vertaling word die woord hulp gebruik, maar in die ou vertaling barmhartigheid. Is 'n fyn vermoë om die emosie van ander waar te neem en daarmee te identifiseer of te vereenselwig. Die emosie gaan oor in tastbare dade om nood te verlig. So as ek daar 'n voorbeeld moet dink, dan gaan ek vir my eie ma praat. My ma is so stil, teruggetrokke, introvert persoon. Maar my ma het die vermoë om mense, om individue wat swaar kry, raak te sien. Maar dan stop het nie nou net by bemoedigende woorde, wat ook alreeds wonderlik sal wees nie, maar dan sal sy haar ontferm oor hierdie mense en begin kos aandra en hulle nooi vir kersfeeste en so sy het hierdie gesinne, ons werk eintlik verskriklik hard aan hulle, dat hulle moet aftrek van Pretoria af hiernatoe. Maar een van die grootste dinge wat haar terughou om nie te kom nie, sy het hierdie gesinne, mense wat sy aangeneem het, daar aan die kant. En dit sal nou, meeste van hulle is bejaardes wie se kinders oorsee sit. En dan sal sy op daar uitreik nou na hulle vat borde kos saam, sy nooi hulle vir kersfeeste, so nou sal ek kan hulle karring en sê trek oor hier, dat ons wil julle nader hê, maar wat gaan van Tannie Roos hulle gebeur?
my hemel, man, daar moet iemand anders wees wat dan die roos hulle, ek wil graag julle hier hê. Maar dit is een prachtige voorbeeld van hoe die Here mense kan gebruik om op een tastbare manier eerstens iemand raak te sien en dan te help, verligting te bring. Want as die mense voel, iemand het my raak gesien, dan is die implikatie, dis omdat God my raak sien. God weet van my. So dis nie die groot bekerings wat plaasvind en mense wat springbokkapteine daarna word, dis nie die type getuienisse nie. Maar dis mense wat raak gesien voel, omdat God hulle raak sien. Elkeen van hierdie het ook gevaarpunte. Die gawe van profesie is ene, dis omdat hierdie mense, ons is wat interne kompas het, die gevaar is om te vinnig te oordeel, te vinnig tot de slotsom te kom. Die gevaar van diens is om te voel naderhand, vooral ook as jy uitbrand, is om te voel, maar waar is die ander mense wat help? Is om te vergeet dat dit wat ek doen, doen ek vir Jesus. Die gevaar van mense wat onderrig gee, omdat hulle een hoë premie plaas, om korrek te praat en so aan, kan hulle intellektueel hoogmoedig oorkom. Die gevaar van bemoediging kan wees dat dit suiwer bly op 'n sielkundige vlak en stop kort diskant voort om vir iemand te herinner wie hulle in Christus is en dat hy vir hulle lief is. Die gevaar van gee, sê die tekst vir ons, gee sonder bybedoelings. Want daar is ook hope voorbeelde daarvan in praktyk van mense wat gee en dan soek ek dat dit na my pyp het gedaans word. Leiding, die tekst waarsku ons dat het moontlik is om te lei sonder toewyding. Word visieloos, passieloos. Empathie, die gevaar is weer eens daar, ook uitbranding, dat jy nie voldoende grense trek nie, en 'n type compassion fatigue begin ontwikkel, wat een baie groot wesenlike risiko is vir elkeen van ons wat in mensgerigte beroepe staan. Medegelowige, daar is 'n eindelose moontlikheid van kombinasies in jou lewe. En wie jy is vandag, is God se geskenk aan jou. Ten minste weet ons al vanaand, wie jy is, is Jesus en die Vader se geskenk aan jou. En hoe jy dit gaan gebruik, is jou geskenk aan die Here. Kom ons bid saam. Here Jesus, Vader, Heilige Gees, grote, ondeurgrondelike, drie-enige God, dankie dat u bemoeienis maak met ons. Dankie vir die gawes wat u vir ons gee, wat u in ons plant. Here, gebruik ons. Help ons om hierdie gawes ook in mekaar vorentoe te roep, sodat ons u kan dien met dit. Ons mense, ons medemense kan dien. En per definisie vir u daarmee kan dien, vir u daarmee kan verheerlik. Mag wat ons doen met wat u vir ons gee, vir u welgevallig wees. Amen. As weer 'n toets op die notas,